Ciao, ek is Kok de Kok en welkom by la Koek-A-Racha, Kammafontein se restaurant. Nee, die beste vir my gaste as jy eet la Koek-A-Racha. Ek se chef in Italiaans, maar my hart is Afrikaans. My hart is Afrikaans. Ons sien jou sommer gauw-gauw op skerme in jou huis. So kom, kuier in Kammafontein. Ons is mal oor kuiermense.